Dis Duitse toeriste en die vlieënier is ook 'n Duitse burger, maar wat nou al lank vir Desert Air vlieg hierso. Maar dis 'n Duitse gesin. En dis baie gesiene mense. Hulle het baie jare lank gewerk vir die Dieter Schwarz Stigting. Dis oral al in die Duitse media wie hulle is, baie baie bekende en gesiene mense, maar wat hartseer is, die man is 66, die vrou is 61. Hulle het 40 jaar lank gewerk en nou hierdie vakansie en so uitgesien na hierdie vakansie en 5 minute voor jy land, dan gebeur daar iets. En dan is alles is daarmee heen en hulle 19-jarige seun was ook saam met hulle. So ek kan net dink hoe verskriklik dit moet wees vir hulle naasbestaandes. Dis hierdie familie wat so hard gewerk het, hoë posisies beklee het en dan sien jy nou uit na hierdie vakansie en dan is dit 'n tragedie. Dit is 'n tragedie. Ons land, ons taal.